woord te vind. Ek is Tisha Stein. Woordstories. Stil by vyf hofsaak kom opdreef. Vermeende inbreker vasgetrek. Dag al kry 'n kans. Minimum loon styg. Riversdal skou lok heelwat besoekers. Kriket toernooi nader sy hoogtepunt en daar is nog lewe in die posdiens. Die gebeure rondom die moord van Hayla Kilian in 2018 ontvou in die Hooggeregshof op Mosselbaai waar die vyf beskuldigdes verhoor word. Danksy 'n inwonersoplettendheid is 'n verdagte in verskeie inbrake in die Blombos omgewing vasgetrek. Die regering het 'n plan aangekondig om klein boere te help om cannabis, dis nou dagga en hennep, as landbouprodukte te verbou. Die minimum loon, as ook die loone vir plaaswerkers, huiswerkers en werkers van die regering se EPW-projekte, gaan van 1 Maart af 'n bietjie meer verdien. Die Riversdal Landbouskou, wat 'n lot vir oud en jong gebied het, was 'n groot sukses met talle hoogtepunte. Die Hessepas Six-a-Side Cricket Toernooi staan einde se kant toe en die wenspanne in die halfeindrondes gaan Sondag sake op Riverville Stadion uitspeel. En op 'n ligter trant, 'n filatelie vereniging, dis nou mense wat posseels versamel, se eksperiment het gewys slappos is nog glad nie so stadig nie. Lees alles in hierdie week se Suid-Kaap Forum en kyk na video's en fotogalerye op ons webtuiste. Bye.